Theuns Stander. Welkom by Skydive the Ranch. Ek sien julle is in harnas, is julle reg om uit 'n vliegtuig te spring? Hoe voel julle? Baie benoud. In 'n kort rukkie gaan ons uitstap vliegtuig toe. Daai vliegtuig met al sy horsepower gaan ons opvat na 11000 voet toe. Dis 3.3 km bo die grond. Ons gaan uitspring, val teen so average rate van so 220 km uur. Die valskerm gaan oopgaan, ons gaan grasieus terugkom hare toe. Hoe klink dit vir julle? High five? Let's have fun. Wat sê jy van? Awesome! Nice one, jy was excellent geweest. Dankie, dit was baie lekker. Ek is so blij jy het geniet. Jy sê jy sal het weer doen? Ja, jy was awesome in die lig, jy is een eister. Baie dankie. Jy kan op. Yes, jy was great.